1 Korintiërs 15 vers 58 sê: "Dus my geliefde broers en susters, staan baie vas, onbeweeglik. Gee altyd julle allerbeste vir die Here se werk, want julle weet voor die Here is alles wat julle doen die moeite werd." Enige goeie atleet weet dat oefening verg volharding en deursettingsvermoë. Om gewigte te oefen vir een dag sal nie vir jou 'n gespierde voorkoms gee nie. Jy kan nie een keer om die blok draf en dan inskryf vir die Comrades nie. Oefening verg dissipline. Jy moet standvastig wees en jy moet hou by die riglyne en die vereistes. Wat vandag geld, moet so ook volgende week. Wanneer ek en jy bedoel wat ons sê, my vriend, dan leer ons ons kinders om ons woord te vertrou. Ons moet leer om standvastig te wees as dit kom by die werk en die woord van die Here. Wanneer ons deursettingsvermoë toon in plaas van tantrums gooi en houdings hê, vind ons kinders veiligheid in ons konsekwentheid. Wanneer ek en jy onwrikbare harte totaal oorgegee aan God demonstreer, sal ons kinders met gerusheid hulle harte ook oorgee. Wanneer ons in vrede lewe as gevolg van ons gehoorsaamheid aan sy woord, sal hulle ook die waarheid van die woord prioriteit maak. Kom ons demonstreer ons vertroue en ons gehoorsaamheid aan God se stem en leer hulle om dieselfde te doen. Abba Vader, baie dankie vir die rigting en die leiding wat u woord vir ons gee. En dankie Here dat ons vir ons kinders dieselfde rigting en leiding kan demonstreer. Ons loof U, ons prys U en ons eer U in Jesus se naam. Amen.